Welkom by ons video oor projekidentifikasie en keuse. Ons sal ondersoek hoe voorstelle aangevra word om die beste oplossings en pryse vir projekbehoeftes te verseker. Hierdie gestruktureerde benadering is noodsaaklik vir suksesvolle projekuitkomste. Om te begin voorstelle aanvra, dit is noodsaaklik om projekvereistes te definieer. Skets die projek se doelwitte, omvang en tegniese spesifikasies duidelik. Hierdie stap verseker dat potensiële verskaffers die projek se behoeftes en verwagtinge verstaan. Volgende berei voor 'n versoek om voorstel, RFP, dokument. Sluit besonderhede in oor die projek se agtergrond en omvang van werk, evalueringskriteria en indieningriglyne. Versprei die versoek om aanbod, RFP, aan potensiële verskaffers en adverteer dit indien nodig. Bestuur voorleggings van voorstelle is van kardinale belang. Verskaf duidelike instruksies oor hoe en waar om voorstelle in te dien, insluitend formaat en sperdatums. Laat bieders toe om vrae te vra en bykomende inligting aan te vra om die RFP te verduidelik. Evalueer die ingediende voorstelle op grond van op vooraf bepaalde kriteria soos koste, ervaring en tegniese vermoë. Hierdie die hersieningsproses help om voorstelle te vergelyk om die beste pasmaat vir die projek te bepaal. Ken die kontrak toe. Onderhandeling van voorwaardes beteken om onderhandelinge met die gekose verskaffer of kontrakteur aan te gaan om die kontrakbesonderhede te finaliseer. Dan beteken formalisering van ooreenkoms die ondertekening van die kontrak en die amptelike aanvang van die projek met die gekose verskaffer of kontrakteur. Ten slotte, die aanvraag van voorstelle behels 'n gestruktureerde proses van die definisie van vereistes, die voorbereiding van versoeke om voorstelle, RFP's, die bestuur van voorleggings en die evaluering van voorstelle. Hierdie benadering lei tot ingeligte besluitneming en suksesvolle projekuitkomste. Dankie dat jy gekyk het.